Goeiemôre. Welkom by vanoggend se saamwees. Ek dink sommer so, ons het nou gepraat op 'n stadium so bietjie oor my identiteit en wie ek is en dat ek kind van God is, nê. Nee, dat Johannes so melding maak, nê, nee, sê dat hy ons die reg gegee het om kinders van God genoem te word. Ja, en Paulus natuurlik praat ook daaroor. Hy noem dit nogal iets baie kosbaar, nê. Nee. Hy sê en is iets wat ons moet verstaan en hoe ons ook moet leef. In 2 Korintiërs 5 vers 17 skryf hy, iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Ja, die oude is verby en die nuwe het gekom. Ek is 'n nuwe mens. En dat ek ook so leef, nê. Nee, die oude is verby en die nuwe het gekom. Dat ek my kop optel. Ek dink Paulus is die een wat iets verstaan van om 'n verlede te hê, maar ook vorentoe te kyk, omdat Christus hom vrygemaak het. Ek dink aan sy bekering na Handelinge 9, net wat daar gebeur het. Hy is op pad om die kerk te vervolg. En toe het hy die ontmoeting met die Here Jesus en sy lewe verander. Die oude is verby en die nuwe het gekom. En so doen hy groot werk in die naam van die Here. Ja, mag ons dalk wat kinders van die Here genoem word, mag ons dalk dit ook besef en dalk waardeer en omhels om te weet dat ons reeds ook 'n nuwe lewe leef. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie. Dankie dat die oude verby is en dat die nuwe gekom het. Dankie dat U my 'n nuwe mens gemaak het. Dankie vir U liefde. Dankie Here dat ek die voorreg mag hê om aan U te behoort en dan ook so te leef, omdat U Gees ook in my woon. Amen.